Dag sê manne, Daniel hier van Vans Auto Engineering. Ja, mense, ek was lanklaas op. Jammer daaroor. Spyt update ons sê Vans Garage bestaan glad nie meer nie, is tot niet. En wil ek eens wat buite waarsku. Pas op asseblief vir hierdie beleggingsgroepe. Steve Hofmeyr se platform goed. Anja Etzebeth, al daai goed. Ek het Februarie met hulle begin deel. Laas jaar. Ja, ek sit alles uit. Dis wat oor is my garage. Te danke aan beleggingsgroepe. Al my draaibanke, al my masjiene, alles weg. Niks oor van Vans Garage nie. So ek sê mense, asseblief, wees versigtig. Hartseer, jy hard voorgewerk. Baie geld ingesit, niks het gekry nie. Dan so sal ons celebrities so Steve hulle net sê, ja, is maar net weer 'n skema. Maar wat doen hulle daaraan? Baie mense kry seer. Baie mense sien hulle gatte oor dit. Maar as jy nog invite, of vra jy hom op YouTube, stoom. Het jy beleggingsskema op TikTok, dan stuur hy vir jou hartjie. En volgens my is dit mos nou mos hy. Maar 'n paar weke later vertel hy vir almal, nee, dis 'n skema. Ja, dis wat ek net sy skemas het. En hulle doen net niks aan nie. Mense soos ek, hardwerkende pa, niks, weg, kon. Jy kan my probeer eens kyk, julle weet wat het ek hier gedoen. Hierso, te kar gestaan aan die kant. Weg, verkoop. Kos in huis te kry, betaal. Hier is geld ingesit, fokol. Hierso, waar ek nou staan, vir die garage. En dan uit. Jy weet julle, masjiene. Dis wat ek het. Dis wat Steve Hofmeyr aan die SBF, meneer Adams van Poland, Fidelity Investment, wat die Every is. Almal het geskep en gefok of. Ja, dit maak seer. Ek weet nie wie se toon ek nou trap nie. Maar ek is moeg. Moeg vir mense soos ons wat probeer glo in mense wat ons ken. Dan vertel jy maar net nee, dis nie hulle nie. Hoe dit onder het jy 42 000 followers. Of 40 000 followers, maar is nie jou goed nie. Nee man. Mense, so asseblief, wees maar by kyk. Ek sê ja, ek het baie foto's wat op my kind se foon is wat hulle by WhatsApp was. Nou net waar wys wie hulle was. Ek het baie goed delete vir my. Uit hartseer uit. Gelukkig het ek baie van my bank goed. Ek het uitgemaak het, ek het Steve Hofmeyr op die ewer uitgemaak. So ja, ek weet nie wat gaan ek doen nie. Spal is om net 'n saak te maak, maar ek kan sien dat ons mense daar buite, mense het ons al glo, ondersteun ons hele lewe deur nie. Net niks doen nie. Net jammer, sneek nie. Maar ja, die mense het hulle seer gemaak, het is maar net niks. So ja, dra die aan, mense wat selfde is as ek. So ek sê pas op. Pas op vir die platforms, daar's baie ons op by Rian Rautenbach, baie. Kan vir julle opnoem. Big Man, KG, alles. Vorige ouens, nog voor Steve. Almal net gevat, net gelos. Ja, en hier sit ek op Kakstraat. Niemand vond niks vir my nie. Maar net nog 'n wit blanke pa wat sukkel. Maar ja, dis wel Vans Garage, so ek is amptelik in my Glorian. Te danke aan beleggingsgroepe, mense wat jy vertrou. Almal moet vertel, ja, net so betaal jy so uit. Bullshit man. So manne, wees maar versigtig. Ek ry trap vir trap. Maar ja, ek en die bank is besig om maar hopelik verder te vat. Ek het vrot sake gaan sit. Ek het baie van daai kant nommers neergeskryf. Alles is op my kant. Gelukkig het ek mense se name gekoppel op die goed. So ja. Maar soos ek sê, kyk jy daarna asseblief. Moenie self te fout maak wat ek is nie. Ek is net teleurgesteld. Eerlik en Steve Hofmeyr. Ons steun nog steeds sy steunprogram. Ek het nog net nie gesig kyk nie. Want ek krap my om. Ek het 'n paar weke terug my sê ja, ander paar weke terug. Want laas week dan sê hy vir my nee, sê jy nie. Nee, wat? Ons het sulke mense ons lewe nodig nie. Baie liewe Steve Hofmeyr. Wat ek sê, ek weet wat jy aangaan nie, ek weet nie hoekom sal die mense net terug sit en kyk nie. Terwyl ons baie mense, en ek glo, en dis dit ek nie, wat baie mense, miskien het van julle gekry, miskien nie. Sal uit weet op julle op daai platform van TikTok. Van die 40.000 en iets followers. Sal kyk waar het ek foto's. Sal dit ook plaas op hierdie video. Kyk of julle ook op platforms wil hê. Pas op, mense. Sit daar sodat ons mense tot ons gewoon vertrou en ondersteun. In musiek, alles. Hulle like, comment en follow. En doen dit aan ons. Slaan dit, mense. So mense, asseblief wees versigtig. Kan nie glo daar's soveel korrupsie buite nie. Ons celebrities maar net sê nie hulle nie. Daar sit ons aan in ons skuld. Dan, cheers, manne. Geniet dit. Weet nie meer hoe lank sal ek hier nou bly nie. Hoe lank sal my bakkie nog hier in die bank wil omgee. Maar ja, dis hulle wat worry. Dis net hierdie pa wat worry. Cheers, soms. Sterkte. Ja, maar ek pak bietjie af, maar ek het bietjie geselskap nodig. So dit loop vir mense wat goeie mense loop. En vat en steel. Dag, Thomas. Bye bye. Bye nou. Nou graad uit.